Goeiemôre. En wat 'n voorreg om hierdie oggend saam met jou te kan begin en sommer net 'n gedagte te lig. Ek wil jou vra of party van julle al gewas soos ek klein was, dat ek in my bed geleë het as my ma uit die kamer gaan, sy daar lig afsit, dan lê ek so en kyk vir die kas. En hoe langer ek vir daai kas kyk en hoe langer ek kyk na daai hemp wat daar hang, hoe sekerder het ek geword dat daar is iemand wat agter die kas staan dat as ek aan die slaap raak, gaan hy my aanval. Vrees het 'n geweldige effek op my lewe gehad. Toe ek klein was en vrees is aanhoudend aangemoedig deur mense. Ons gesê oppas, moenie, pas op, sê nou dit gebeur. Nou die kreatiwiteit van vrees is onbeskryflik. As ons bietjie gaan dink oor wat ons kan vrees en hoe kreatief jy kan raak daaroor, dan word mens eintlik bang en benoud. Maar ek wil jou vanoggend uitdag in plaas van dat ons met kreatiwiteit na vrees toe gaan. Kom ons gebruik geloof en ons begin dink wat as? Sê nou dinge word moontlik vir jou en ons begin droom en ons gebruik ons kreatiwiteit wat God in ons gesit het om dinge te kan sien wat moontlik is in plaas van daai dinge wat ons vrees. Gaan probeer dit gerus. Gaan dink bietjie wat as en God is aan die einde daarvan. Geniet jou dag.